Okay, die rede hoekom ons hierdie vloer oorgedoen het, is omdat hierdie pine het 'n bietjie gekrimp na al die jare se son op hom en het 'n bietjie die nate oopgemaak en hier was 'n hoogteverskil. As jy so gevoel het oor hom, dan kon jy die hoogteverskil voel in die planke. So dis hoekom ons hom heeltemal afgeskuur het. En ons toe nou hierdie laag van Woodoc op hom gesit het. Ons het hierdie vloer oorgedoen vir 'n kliënt. Daar was 'n effense hoogteverskil tussen hierdie planke hierso, soos hy nou al 'n bietjie uitgeloop was. En ons het toe eers met 'n drum sander hom 45 degrees so geskuur en weer so oor, want dis die enigste manier hoe jy hom regtig gaan gelyk kry. En nadat ons dit gedoen het, 'n cross gedoen het, het ons hom so geskuur met die drum sander. En die belangrike ding is as jy 'n vloer oordoen is dat 80% van die tyd en arbeid gaan in die voorbereiding in. En daarna het ons hom gedoen met hierdie produk van Woodoc Floor. Dis 'n waterbasis en ons het hom 3 lae gegee. Hierdie ene spesifieke kleur is 'n matte white. Hoe meer lae jy op die vloer gaan sit, obviously hoe witter gaan hy word. So in hierdie geval het ons nou 3 lae gedoen en die kliënt is baie happy met dit. As gevolg van die feit dat ons miljoene volgelinge op YouTube het en op ons Facebookblad en almal natuurlik nie Afrikaans of Engels verstaan nie en ook oorseese volgelinge het, het ons besluit om net vir Deleer aan die woord te stel en dat hy vir ons net die Franse weergawe gee van net gou vinnig wat hier gebeur het. Ok, bonjour, je m'appelle Deleer. Aujourd'hui, on est là à cette maison pour venir travailler sur le bois qui était dans la floor. Maintenant, on est venu de travailler.